Goeiemôre broers en susters. Dis vir my vanmôre regtig 'n voorreg om saam met u te kuier vanmôre en saam met u te wees en 'n oomblik stil te staan by die woord van God. Wat 'n wonderlike voorreg het ons nie om aan die lewende God vas te hou, ons anker en ons rots, die almagtige en die ewige. En dis wonderlik vanmôre om sy woord te kan oopmaak en daaruit te kan lees en te kan voel hoe die krag van die Here oor ons spoel. En my gebed is dat die Here se krag vanmôre u sal versterk, dat die Heilige Gees in die binneste in beroering sal kom en dat vir u berusting en vrede sal gee. Ek wil vra, kom ons raak stil vir 'n oomblik. Ek wil graag vanmôre begin met die geloofsbelydenis. En net daar waar jy is, dat jy saam met my in die hart die geloof sal bely, dat ons onsself sal herinner aan wie hierdie God is aan wie ons vashou, maar meer belangrik, wie die God is wat ons vashou. En daarna wil ek vra dat ons sal luister en as jy wil kan jy saam sing lied 163. Ek sal dit weer aankondig en dit is soos 'n wildsbok. Laat ons smag vanmôre na die Here se teenwoordigheid. Kom ons raak vir 'n paar oomblikke stil. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria,
wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Broers en susters, die Here groet u vanmôre en hy sê vir u genade en vrede vir julle van God ons Vader, deur die liefde van ons Here Jesus Christus en deur die gemeenskap van die Heilige Gees. Amen. Ek wil vra, kom ons luister na hierdie pragtige lied en jy is welkom om saam te sing. Dis lied 163 en die woorde is, soos 'n wildsbok wat smag na water, smag my siel na u alleen. U alleen is my hartsverlange en ek bring aan u die eer. Kom ons sing vanmôre hierdie lied, kom ons luister daarna en maak hierdie smagting in ons harte ook wakker, dat ons vanmôre met 'n smagting en 'n afwagting na die Here toe kan kom. Lied 163 en ons luister hartlik daarna, na soos 'n wildsbok wat smag na water. Soos 'n wildsbok wat smag, smag my siel na u, o Heer. U alleen is my hartsverlange en ek bring aan u die eer. U alleen is my bron van krag en u teenwoordigheid vul ek wag. Ons skriflesing vanmôre kom uit die boek Jeremia uit. Jeremia hoofstuk 32. Jy is baie welkom om die Bybels oop te hou daar. Dis op bladsy 826 in my Bybel in die Ou Testament. En ek wil vra dat jy die Bybel sal oop hou. Ons gaan so 'n paar gedeeltes daaruit lees. Die hele gedeelte, die hele Jeremia 32 kom ter sprake vanmôre, maar ek gaan net 'n paar verse daaruit haal. So jy is welkom om die Bybels oop te hou en saam met my ook te volg soos ons deurgaan. Maar voordat ons saam lees, kom ons bid saam. Ons driemaal heilige God en hemel Vader, Here, ons dankie dat ons in u teenwoordigheid kan stil word. U het ons vanmôre gegroet met u seën, Here, met u liefde wat u oor ons uitgestort het, u seëninge wat u aan ons toesê. En daarom is dit ons voorreg vanmôre
om in U teenwoordigheid stil te word. Ja, Here, om saam verenig te wees nou in gebed, maar ook saam verenig te wees in afwagting. U woord is 'n stroom lewende water. Daar waar dit kom, bring dit lewe voort. Dit is soos 'n fontein wat nooit ophou borrel nie, wat altyd koel en vars, verfrissende water vir ons siele bring. En ons wil nou vra dat hierdie water ons siele sal voed, dat hierdie water ons gees in beroering sal bring en ons kalmte in ons hart sal gee. Here, ons leef in 'n onstuimige tyd. Ja, Here, ons leef in 'n tyd wat ons nooit in ons dagtes drome sou kon dink sou aanbreek nie. Ja, Here, en daarom kom ons na U toe. Want waar anders en by wie anders sal ons skuil as by U? Dankie dat U arms wyd oop is. So wyd oop, Here, dat U ons vashou en die wêreld omarm. Dankie dat U arms wyd oop is, ook vir mense wat 'n tweede kans nodig het. Mense wat nodig het om U genade te beleef. Mense wat nodig het om te hoor, ek het jou lief. Mense wat nodig het om te hoor, jy is vergewe. Dankie dat U arms oop staan, ook vir my. En Here, dankie dat U genade genoeg is, oras genoeg, ook vir my. Breek nou U woord vir my oop. Ja, Here, gebruik die gedeelte in Jeremia vanmôre, dat ons harte vanmôre vervul sal word deur U teenwoordigheid en die grootheid. Ja, Here, in onstuimige tye, in Jeremia se lewe, kom U en U gee vir hom 'n boodskap van hoop. In wanhoop bring U vir hom troos en hoop. Doen dit ook vanmôre. Ons vra dit in Jesus se naam alleen. Amen. Ons skriflesing vanmôre, Jeremia hoofstuk 32, en ons gaan net 'n paar verse saam lees. Die tema vanmôre is: die wêreld val nie uitmekaar nie. Dit val in plek. Nou ek begin vanmôre en ek gaan die eerste twee verse van Jeremia vir ons saam lees. Jeremia 32 vers 1 en 2. Dit is die woord wat die Here tot Jeremia laat kom het in die 10de regeringsjaar van koning Sedekia van Juda. Dit was die 18de regeringsjaar van koning Nebukadneser van Babel, wie se leer juis toe vir Jerusalem beleer het. Die profeet Jeremia was in daardie tyd ingeperk in die binneplaas van die paleiswag. Ek wil nou aangaan en vir ons vers 24 en vers 25 van Jeremia 32 lees. Daar is beleringswalle teen die stad opgegooi om dit te verower. En die stad is deur die swaard en hongersnood en pes oorgegee in die mag van die Galdeërs wat daarteen veg. Wat U gesê het, gebeur nou. U sien dit self. En tog sê U, Here my God vir my, gaan koop vir jou 'n stuk grond met silwer en sorg dat jy getuies het. En dit nou dat die stad in die mag van die Galdeërs gegee is. En laastens wil ek nog twee verse lees en dis nou so 'n bietjie terug weer. En ek wil vers 16 en 17 van Jeremia 32 lees. Nadat ek die koopkontrak vir Baruk, seun van Neria gegee het, het ek tot die Here gebid. Ag Here my God, U het die hemel en die aarde gemaak deur die groot mag. Niks is vir U onmoontlik nie. Ons skriflesing vanmôre sover. Ek wil vanmôre begin deur vir julle 'n prentjie te wys, 'n skyfie te wys wat ek onlangs raakgeloop het. En toe ek dit sien, toe dink ek by myself, as daar 2600 jaar gelede in Jerusalem 'n koerant was, dan dink ek sou hierdie die voorbladfoto van die koerant gewees het. Ek dink hierdie sou die eintlike inleiding gewees het, die hoofberig van die koerant 2600 jaar gelede. Want die verhaal wat ons vanmôre lees van Jeremia speel af in die jaar 587 voor Christus. Koning Sedekia is daardie stadium die koning van Juda. En koning Nebukadneser is op daardie stadium die koning van Babel. Nou ons lees in hierdie gedeelte dat Jerusalem op daardie stadium besig is om beleer te word. Nou dit beteken dat die vyandige magte, in hierdie geval die Babiloniërs, rondom die stad Jerusalem was. Hulle het die stad Jerusalem omsingel. Heel moontlik was dit nou al 'n paar jaar gewees en stadig maar seker is hulle besig om stappe te neem en planne in plek te kry om die stad Jerusalem in te neem en te verower.
En so lees ons van die haaglike omstandighede wat op hierdie stadium in Jerusalem plaasvind. Want jy sien, wanneer 'n beleringsmag 'n stad beleer en omsingel, dan doen hulle 'n paar goed. Nou die eerste ding wat hulle sou doen, is hulle sou probeer het om die vars water en die water toevoer na die stad toe af te sny. En dit sou gemaak het dat die mense baie swaar gekry het omdat hulle dors was. Daar was nie water om te drink nie. Die tweede ding wat die belerende mag sou doen, is hulle sou sorg dat die kosvoorraad gestop word. So hongersnood sou in die stad begin oorneem het. Dan lees ons van pes en siektes wat hier plaasgevind het, en dan weet ons ook dat wanneer 'n belerende mag rondom die stadsmure van 'n stad was, hulle gereeld dreigemente en sommer banale opmerkings aan die inwoners sou stuur, en dit sou gewees het om hulle te ontseën nie, en ook om die mense in die stad en die wagte op die muur en die weermag binne in die stad se moraal te breek. Hulle wou hê dat die mense moet moedeloos raak. En daarom dink ek, en ek wil vir julle weer hierdie prentjie wys, dink ek as daar 2600 jaar terug 'n koerant in Jerusalem was, dan sou hierdie die voorbladprent gewees het. Hierdie sou die inleiding gewees het van die voorbladstorie. Maar ek dink ook, dit sou 'n goeie voorbladfoto in vandag se tyd wees. Want broers en susters, ek kom agter, mense is moedeloos. Mense se moraal is geweldig laag. Elke liewe dag praat ek met mense. Elke dag sien ek mense in my studeerkamer in pastorale gesprekke en ek hoor hoe hulle vir my sê, Rian, ons kan nie meer nie. Rian, wat hou hierdie jaar vir ons in? Rian, wat gaan gebeur? Ek beleef hoe mense se moraal op 'n absolute laagtepunt is. Al hoe meer mense sê vir my, Rian, elke dag voel dit vir ons asof ons in 'n swart en wit fliek leef. Dit is amper asof alles in die lewe sy smaak verloor het. Mense sê al hoe meer vir my, ons staan in die oggend amper meganies op soos robotte en gaan maar net in die dag deur die motions. Iemand het 'n interessante ding opgemerk. Hulle sê 2021 het baie vreemd begin. En hy gebruik toe 'n voorbeeld en hy sê elke jaar met Oujaarsaand hier 31 Desember is dit amper asof daar 'n reset knoppie in mense se breine gedruk word. Hy sê gewoonlik niks verander van die 31ste Desember tot die 1ste Januarie nie, maar gewoonlik wanneer ons Oujaarsaand vier en ons gaan slaap en ons staan die 1ste Januarie op, dan is mense vol hoop en hulle is vol entoesiasme vir die jaar wat voorlê, want daardie reset knoppie word in ons kop gedruk en dis amper asof daar 'n oorskakeling in ons gedagtes plaasvind. Maar die persoon sê toe, maar dit het nie hierdie jaar gebeur nie. Dit is amper asof hierdie reset knoppie nie in ons gedagtes ingedruk is nie en ons maar al die bagasie van 2020 net so eintlik geeskaleer in 2021 ingedra het. Dit voel amper asof ons beleer is. Ek dink ons voel amper soos Jeremia in hierdie tyd wat in hierdie stad se mure vasgeanker sit, vasgevang is in hierdie tronk van hierdie mure. En dit voel asof ons besig is om van buite af beleer te word en ons kan nêrens heen vlug nie. In die week wat verby is, Dinsdag aand, is daar 'n dokter wat saam met my vrou in die hospitaal werk oorlede. Sy vertel vir my net verlede week nog het sy met hom gesels en het hulle 'n wonderlike gesprek gehad, 'n dierbare siel van 'n mens. En binne 'n week sterf hy aan COVID-19. Ek dink almal van ons kan verhale vertel hoe mense naby ons en selfs familie in hierdie afgelope tyd hulle werke verloor het, waar hulle salarisverlagings moes aanvaar het net om die pot aan die kook te hou. Hoe baie van ons en ook ons familie en vriende hulle besighede moes toemaak of langs 'n siek of langs 'n sterfbed staan. En daarom dink ek dat hierdie foto 'n goeie voorbladfoto ook vir ons vandag sou wees. Die wêreld val uit mekaar uit. As ons na die wêreld rondom ons kyk en ons sien hoe alles in duie stort rondom ons, dan voel dit asof hierdie prentjie, hierdie foto verbeeld dit wat in ons harte aan die gang is, dit wat ons moraal afbreek en hoe ons hier in ons diepste wese voel. Die wêreld val uit mekaar uit. Maar in 587 kom God en hy gee 'n vreemde opdrag aan Jeremia. Hy kom en hy gee 'n geweldige vreemde opdrag vir Jeremia om te doen. Nou, een van my vriende vertel vir my, hy het 'n Comrades een keer gehardloop, en hy vertel vir my die emosies wat 'n mens beleef wanneer jy Comrades hardloop. Hy sê, dis heeltyd hierdie konflik tussen hoop en wanhoop. Hy sê, jy hardloop eintlik Comrades nie net met jou liggaam nie, maar meer met jou kop.
Want aan die een oomblik het jy hoop en die ander oomblik is dit wanhoop. Dis amper asof daar 'n paradoks in jou hart aan die gang is. En hier in Jeremia 32 lees ons van hierdie paradoks in Jeremia se lewe. Aan die een kant is hierdie beleringschaos besig om plaas te vind rondom die stad Jerusalem. En Jeremia is ingeperk, ingehok, gevange in hierdie mure rondom die stad. En dan kom God aan die ander kant en hy gee vir hom 'n paradoks opdrag. Hy gee vir hom 'n teenstrydige opdrag. Hy sê, Jeremia, weeg silwer af en gaan koop grond in Anatot. Nou, net om perspektief te gee, Anatot was heel moontlik die area en die omgewing gewees waar hierdie belerende magte, hierdie Babiloniërs, hulle kampe opgeslaan het terwyl hulle besig was om Jerusalem in te val. En nou vra mense in jou logiese verstand vir jou, wie koop grond terwyl die stad besig is om beleer te word? Wie sal so dwaase ding doen om grond te koop juis wanneer die vyand besig is om jou land en jou stad oor te neem? Want gewoonlik wanneer gebeur het, wanneer vyande 'n stad oorgeneem het, het hulle hierdie stad tot op die grond toe afgebreek en dit gebeur ook later met Jerusalem. En dan saam met dit het hulle die mense doodgemaak en het hulle 'n nuwe bestuur daaraan gestel en was dit 'n totale ander opset gewees. Die mense wat dan in daardie stad beleer is, het geen regte mee gehad nie. En tog kom die Here en hy sê vir Jeremia, Jeremia, gaan koop die grond in Anatot. Nou wie koop grond? Jy sien, mense koop grond, broers en susters, wanneer hulle hoop het. Mense koop alleen grond wanneer hulle geloof het. En dit is waarom hierdie paradoks in Jeremia se lewe afspeel. Dit is waarom hierdie teenstrydigheid in Jeremia se hart besig is om op te wel. Hy sê vir die Here, Here, ons sit hier in 'n beleringschaos. Ons word bedreig van alle kante af. Hulle het ons omsingel. Die walle van die belering is al teen die muur van Jerusalem opgegooi. Dis net 'n kwessie van tyd. En hy sê vir my, ek moet gaan grond koop. Here, dit maak mos nie sin nie. Maar jy sien die Here doen dit om 'n spesifieke rede. Want grond is 'n simbool van hoop. Grond is 'n simbool wat hoop skep in mense en wat sê dat ek hoop het. En daarmee sê die Here vir Jeremia, Jeremia, ek het hoop want ek is in beheer. Dis amper asof die Here vir Jeremia in hierdie tyd 'n nuwe voorblad storie wil gee. Dis amper asof hy 'n nuwe voorblad prentjie vir Jeremia wil gee. En ek wil vir u wys wat hierdie voorblad prentjie is. Baie dieselfde as wat ons nou gesien het, maar in plaas daarvan dat die opskrif sê die wêreld val uit mekaar uit, wil God vir Jeremia kom sê, Jeremia, die wêreld val nie uit mekaar uit nie. Die wêreld val in plek want God is in beheer. Die wêreld rondom jou en my val nie uit mekaar uit nie. Die wêreld val in plek want God is in beheer. Ek wil vir jou 'n volgende foto wys en dis 'n skildery wat geskets is hier in 1230 na Christus. En die persoon wat die skildery gemaak het, sy naam is Ebstorff. Nou hy maak hierdie skildery en eintlik wat dit is, dis 'n wêreldbeeld van die wêreld. 'n wêreldkaart van die wêreld. Nou, as 'n mens daarna kyk, dan herken 'n mens nie veel daarop nie, want dis hoe die wêreldkaart vandag lyk nie. En die rede was, dit was hulle bekende wêreld. Baie dele van die wêreld was nie ontdek gewees nie, maar dit is hoe hulle wêreld gelyk het. Nou wil ek vir hierdie tweede prentjie wys. En jy sal sien, daar is vier sulke rooi kolle op, want as 'n mens hierdie skildery van Ebstorff so bietjie bestudeer en jy kyk so bietjie dieper, dan sien jy vier interessante goed en ek dink dit is vier goed wat op elke wêreldkaart moet wees wat daar bestaan. Aan die bokant sien 'n mens 'n gesig, aan die onderkant sien jy voete en aan die kante twee hande. Dit is Jesus Christus wat hy daarin simboliseer. Ebstorff skilder 'n skildery van die wêreld, 'n wêreldkaart met Jesus wat die wêreld omarm. Jesus wat die wêreld vashou as te ware die wêreld wat die liggaam van Christus vorm, want dit is hoe betrokke hy daarbey is. Dit is asof die wêreld Jesus se hartklop is, want dit is die wêreld waarin ons leef. En dit is waarom Jeremia gaan en grond koop in Anatot. Dit is juist daarom dat Jeremia gaan en die silwer afweeg en in hierdie blykende hopelose situasie vir hom gaan grond koop in Anatot, want God
is in beheer. Want ons hoop is in God. Ek wil hê jy moet jouself 4 vrae afvra vandag. En ek wil vra jy moet hierdie vrae neerskryf. Teken dit iewers op, sit dit in jou yskas, maak 'n aantekening daarvan en berg dit in jou hart. En elke keer wanneer jy voel asof jy beleer is, wil ek hê moet jy hierdie 4 vrae vir jouself vra. En die eerste vraag wat ek wil hê jy vir jouself moet vra is daar enige iets in jou lewe wat gebeur wat jy dink God nie van bewus is nie? As jy na hierdie prentjie kyk van Epstor, wil ek vir jou die tweede vraag vra, is daar enige iets in jou lewe wat gebeur waaroor God nie almag het nie? Derdens, is daar enige iets in jou lewe wat gebeur waarvoor God nie 'n uitkoms het nie? Vierdens, is daar enige iets in jou lewe wat gebeur wat vir God onmoontlik is? Ek dink dis die 4 vrae waaraan Jeremia hom moes herinner. Is daar enige iets onmoontlik vir God? Is daar enige iets onbekend vir God? Is daar enige iets wat sy almag kan inperk? Is daar enige iets wat sy planne kan laat opraak? Ek sien in die week 'n pragtige foto. Is 2 foto's wat met mekaar vergelyk word. Aan die een kant is daar 'n COVID-19 virus wat op 'n mikroskoop vergroot is en dan sien jy hierdie stekelagtige virus aan die een kant. En net langs hom is daar 'n foto van 'n mosterdsaadjie en dan lees die onderskrif: as so 'n klein virus dit aan die wêreld kan doen wat ons nou sien, kan jy jou indink wat die geloof van 'n mosterdsaadjie aan hierdie wêreld kan doen? En dit is waarom Jeremia se lewe verander. Dit is waarom Jeremia gaan en vir hom grond gaan koop in Anatot. Dit is die nuwe voorblad wat die Here vir Jeremia in sy lewe wil gee. Die nuwe prentjie wat God in Jeremia se gedagtes wil vestig. Hy wil sê Jeremia, Rian, die wêreld val nie uit mekaar nie. Die wêreld val in plek want ek is in beheer. Jy sal nie beleer word nie. Jy sal nie ondergekry word nie. Jy sal nie platgeslaan word nie, jy sal opstaan. Jy sal krag kry. Nou ek wil vir u na 'n volgende teksgedeelte toe vat en u kan in die Bybel blaai na Psalm 46 vers 11 toe. In Psalm 46 vers 11 staan die volgende, daar staan: bedaar en erken dat ek God is. God kom in Psalm 46 en hy uiter hierdie woorde. Hy praat met die skrywer, met die psalmdigter en hy sê: bedaar en erken dat ek God is. En ek wil nou vra dat jy na hierdie foto sal kyk. Ek het hierdie ontleding daarvan gekry en dit is vir my aangrypend. Want wat beteken dit as die Here sê bedaar? Want dis wat hy vir Jeremia kom sê. Hy sê: Jeremia, ek sien die beleringsmagte rondom jou, maar bedaar. Wat beteken bedaar vir Jeremia en wat beteken bedaar vir jou en my? Dit beteken raak stil. Dit beteken raak kalm. Hou op praat, sit vir 'n oomblik jou selfoon neer, luister en dan belangrik, hou vir 'n oomblik op kla. Bedaar. Ek is die een wat vir die storm sê gaan lê. En dan die tweede ding wat hierdie gedeelte uiter is, bedaar en erken dat ek God is. Erken, wat beteken dit? Dit beteken moenie meer twyfel nie. Dit beteken wees seker. Weet, glo en sien raak. Bedaar en erken dat ek God is. God is almagtig. God is in beheer. God is liefde. God is volmaak. God is koning. God is my rots, my hoop en my skuilings. God is altyd by my. God is my vader. God is my herder. God laat my rus in groen weivelde. God lei my na waters van vrede. God gee my nuwe krag en God lei my op die regte paaie. Dit is wat dit beteken om aan die Here vas te hou. Dit is wat maak dat Jeremia hoop het in sy hart en hy gaan grond koop in Anatot. Want God sê vir Jeremia hiermee: Jeremia, bedaar, want ek is in beheer. Jy weet, daar is 4 dinge in die wêreld wat nie geskik kan word nie.
Vier dinge wat in hierdie skepping waarin ons is, nooit in alle ewigheid geskit of vernietig kan word nie. En daarop kan ek en jy bou, daaraan kan ek en jy vashou. En die eerste ding wat nooit geskit kan word nie, is die troon, die heersersmag, die koningskap van God. Die tweede ding wat nooit in der ewigheid geskit kan word nie, is die almag van God. Die derde ding wat nooit geskit kan word nie, is die beloftes in die woord van God, want God se woord en beloftes staan vas. En die vierde ding wat nie geskit kan word nie, is die kind van God. Want God sê vir Jeremia, bou op my. Ek is die rots. En daarom word Jeremia gevul met hoop. Daarom gaan koop hy grond in Anatot. En daarom wil ek vanmôre vir jou sê, gaan koop vir jou geestelik grond. Gaan koop vir jou geestelike hoop, want jou fondasie en jou anker is in die Here van hemel en aarde, die Almagtige. Maar weet die wonderlike is, die verhaal eindig nie hier nie. Die wonderlike is, dis nie waar God stop nie. God sê nie net vir Jeremia, gaan koop grond nie. God gee 'n ander opdrag aan Jeremia hiermee saam. Iets indrukwekkends, iets wat ons moet raak lees. God maak 'n groot ding daarvan, dat Jeremia hierdie transaksie moet afhandel in die teenwoordigheid van getuies. God sê vir Jeremia, Jeremia, jy moet nie hierdie transaksie in die geheim gaan doen nie. Hy sê, nee, Jeremia, jy moet hierdie transaksie gedoen waar almal dit sien. In die eerste plek moet jy die silwer afweeg. En dan moet jy met hierdie silwer loop en die koopkontrak laat opstel. En wanneer die koopkontrak opgestel is, Jeremia, moet jy die koopkontrak vat en dit seël in die teenwoordigheid gaan van getuies. En daarna moet jy dit vat na Barak toe en dit by hom gaan bære. En dan moet jy vir hom sê, vat dit en sit dit in 'n kleipot en seël dit sodat dit lank behoue kan bly. Nou vra mens maar, hoekom doen die Here dit? Hoekom sê hy nie vir Jeremia, doen dit in die geheim nie? Hoekom sê hy bære dit in kleipotte? Nou, die eerste rede waarom dit in kleipotte is, is God wil hê dat hierdie opdrag vir baie geslagte en vir baie lank behoue moet bly. Want God wil hê die nageslag moet sien dat God gedoen het wat hy beloof het. Want hy sien Jerusalem is beleer. Maar 40 jaar later het hulle teruggekom en het Jeremia die grond in besit geneem. God wou hê dat die mense begin sien dat God die toekoms ook ken. Dat God vooruit geweet het wat gaan gebeur. En daarom het hy vir Jeremia gesê, gaan koop die grond en seël dit, sodat die nageslag bewus kan wees dat ek nie net die God van die verlede is nie, dat ek die God van die hede is, maar dat ek ook die God van die toekoms is, dat jou toekoms in my hand is. En daarom wil die Here vir jou sê, gaan skryf neer my beloftes vir jou. Gaan skryf neer dit wat ek vir jou gesê het en maak 'n merk daarvan sodat jy kan terugkyk. Jy sien, 'n ding wat ons as gelowiges baie keer nie doen nie, is ons hou nie 'n gebedsjoernaal nie. En ek wil jy aanmoedig om dit te gaan doen van vandag af. Gaan koop vir jou 'n notaboekie en skryf elke dag jou gebede daarin neer. En dan oor 'n week of twee kyk jy terug en sien hoe God hierdie gebede van jou verander het. Want dis wat hy vir Jeremia sê. Dis hoekom hy sê, bære dit in kleipotte, dat dit behoue kan bly, sodat jy en die nageslag kan sien, dat die toekoms in my hand is, en daarom val die wêreld nie uit mekaar uit nie, Jeremia. Daarom val die wêreld nie uit mekaar uit nie, Rian. Die wêreld val in plek, want ek is in beheer. Die wêreld is in my hand. Hy sê die tweede ding, gaan teken dit in die teenwoordigheid van getuies. En waarom doen hy dit? Want hy sien, God weet dat hoop, hoop kweek. God wil hê dat Jeremia die hoop sigbaar moet maak en dat hy die een is wat die hoop in mense se lewens moet indra, dat hy die hoopdraer moet wees in mense se harte in. Iemand skryf hierdie wonderlike ding en ek lees dit nou die dag raak. Hy sê, jy moet so leef dat jy die lig in iemand se anders se donker tonnel is. Jy moet so leef dat jy die lig in iemand anders se donker tonnel is. Want jy sien, hoop is aansteeklik. Almal van ons in hierdie wêreld soek 'n rede om voort te leef. 'n Purpose.
En God kom gee aan Jeremia in hierdie donker tyd in 587 na Christus, kom gee hy aan Jeremia sy doel. Hy sê Jeremia, jy is die een wat die hoop in mense se lewens moet indra. Jy moet vir mense vertel wie God is en jy moet die hoop leef. En daarom wil die Here jou roep vandag in 2021 hiervoor. Jy is die een wat die grond moet koop in Anatot, die geestelike grond, maar jy moet die hoop in die geselskap van mense inbring. Jy moet die hoop in jou gesin inbring. Jy moet die hoop in die vriendskapkring is waar jy inbring. Jy moet die hoop met die SMS'e en die WhatsApps wat jy uitstuur, moet jy inbring. Want jy is die draer van hoop. Jy is die lig in die tonnel van iemand anders. En dis hoekom die Here vir Jeremia sê, Jeremia, moenie hierdie transaksie in die geheim doen nie. Doen dit in geloof, sodat mense deur jou bemoedig kan word, dat jou hoop hulle hoop aansteek. Want jou hoop lê in God geanker. En dan laastens, vers 16 en 17 sê, Ag Here my God, U het die hemel en die aarde gemaak, deur die groot mag, niks is vir U onmoontlik nie. Het ons nie nodig om dit te hoor nie. Is dit nie die soetste klanke wat op die oor kan val nie? En dan natuurlik hierdie woorde in vers 38 en 39 van Jeremia 32. Julle sal my volk wees en ek sal julle God wees. Ek sal julle 'n onverdeelde hart en 'n vaste koers gee. God sê niks is vir my onmoontlik nie en daarom maak ek aan jou twee beloftes. Die eerste belofte is, ek sal aan jou 'n onverdeelde hart gee. Een van my goeie vriende het in December maand wat verby is, 'n bergfietswedren aan gaan deelneem. Nou, broers en susters, as jy hierdie bergfietswedren ken, dan sal jy weet dat dit beskou word as een van die moeilikste, indien nie die moeilikste bergfietswedren in die wêreld nie. Dis 'n 5-dae wedren wat die mens tot op sy uiterste toets. En wat my opgeval het, is hoe hierdie vriend van my vir 6 maande staalvisie gehad het in sy voorbereiding vir hierdie wedren. Hy het 'n onverdeelde hart gehad, want alwaaroor hy gepraat het, alwaaroor hy gedink het, alwaarvoor hy geleef het, was hierdie fietswedren. Elke deel van hom was gefokus en hy het sy gesin en sy vriende saam met hom laat fokus en hierdie journey saam met hom laat beweeg. Hy het saam met ons, hy het ons saam gesleep met hierdie droom, hierdie onverdeelde hart wat hy gehad het. Dit het gemaak dat hy so toegewy was, dat hy 4 uur in die oggende opgestaan het om te gaan oefen, want sy hart was staal gefokus op dit wat voor hom lê. Dit het gemaak dat alles uitgeblur is en dat hy 'n enkel visie in sy lewe gehad het. En dit is wat die Here sê, ek sal vir julle 'n enkel visie bring. Ek sal vir julle 'n enkelvoudige visie gee en dit is ek. En weet jy wat is daai beeld? Jesus Christus wat aan die kruis hang. Dit is wat God wil hê, ons onverdeelde aandag op moet fokus. Waar ons onverdeelde hart moet wees. Want dit is waarheen God vir Jeremia vat. Jeremia, rig jou oë op my. Ek sal vir jou 'n onverdeelde hart gee. 2000 jaar terug het dit op Golgotha vir jou en vir my 'n werklikheid geword. Maar dan maak hy 'n tweede belofte. Hy sê, ek sal vir jou 'n vaste koers gee. Broers en susters, ek weet nie wat die koers is wat die Here vir jou lewe het nie. Maar ek weet, dit is 'n goddelike koers. En dit is 'n vaste koers. 'N goddelike vaste koers wat God nie van sal laat wankel nie. En daarom wil ek jou vra vandag. As dit voel of jy ontspoor het in hierdie jaar. As dit voel asof jy koers verloor het in hierdie jaar. Kom hoor wat beloof God vir jou. Hy sê, ek wil vir jou 'n vaste koers gee. Ek sal vir jou 'n vaste koers gee. Ek sluit af. In God is ons hoop. Daarom weet ek, die wêreld val nie uitmekaar nie, maar die wêreld val in plek, want God is in beheer. My hoop is in God geanker. Amen. Kom ons bid saam. Ons driemaal heilige God en Hemel Vader, dankie vir die vertroosting vandag. Dankie vir die bemoediging vandag.
Dankie vir die versterking vandag. Dankie Here vir die openbaring vandag. Help my vanmôre om geestelik hoop te koop. Om geestelik grond te koop, soos Jeremia in Anatot moes gaan grond koop, dat ek die hoop sal koop, Here, want dis in U gevestig. Maar help my ook om die hoop te wees in hierdie wêreld. Om hierdie hoop van U wat op U geanker is, Here, nie 'n twyfelagtige hoop nie, maar 'n hoop wat op U geanker is, dat ek dit sal uitleef en dat ek die lig sal wees in iemand anders se donker tonnel. En Here, dankie dat ek kan bou op U beloftes vandag. Op U belofte van 'n onverdeelde hart en 'n vaste koers. Here, ek sien uit waarheen U my gaan lei. Ek sien uit, Here, wat die vaste koers is wat U vir elkeen het wat vanmôre na hierdie boodskap luister. Mag U genade op ons rus in Jesus se naam alleen. Amen. Kom ons sluit af vanmôre met 'n pragtige lied. Dis 'n lied wat eintlik meer 'n belydenis is as 'n lied. 'n Lied wat eintlik 'n gebed is, 'n toejuiging tot God en dit is lied 516. En die woorde gaan soos volg: Al sou die vyeboom nie bot nie. 'n Mens hoor amper in hierdie digter hoe in Habakuk se woorde hoe moedeloos hy is. Al is die stad beleer, al is die vyande rondom ons, al sou daar nie vyeboom nie bot nie. Al sou daar geen wingerde meer wees nie, geen druiwe in die wingerde nie. Al sou die graan verdor en die vrugtebome wegkwyn. Nogtans sal ek in die Here my God jubel. Mag jy jubel in die groot krag van God. Kom ons luister na die lied, Al sou die vyeboom nie bot nie. Sou dan ook die vyeboom nie bot nie, al sou die wingerd sonder druiwe staan, die graan verdor, die vrugtebome wegkwyn, die beeste klein, vir alles nie vergaan. Nog sal ek my vans in veilig staan. Al sou dan ook die vyeboom nie bot nie, al sou die wingerd sonder druiwe staan, die graan vrugtebome wegkwyn, die beeste klein, vir alles nie vergaan. Nog sal ek juig en bly wees in my God. Hy is my hoop, hy gee my krag, hy laat my noop waar laat my vans in veilig staan. Ontvang nou die seën van die Here en weet dat die genade van God ons Vader, die liefde van ons Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees met en by jou sal wees. Amen.